Wat sê daai plakker dan? Bouebrug. Yes. Ons sal nog spyt wees ons het dit gesê. Dit was uitstekende nuus, want nou kan ons sien wat die situasie is. Waar is die workshop? Want dis nie daar by ons nie. En waartoe werk ons? Waartoe bou ons? Boutydperk. Vandag ingesluit het julle 'n totaal van 13 dae om die brug te bou. Ha, 'n Totaal van 100 vlotte moet gebou word om 200 meter brug na die eiland toe te bou. Ek kan nie help om te dink dit is amper 'n onmoontlike taak nie. Ek weet nie hoe 'n mens 10 vlotte op 'n dag kan bou nie. Al die nodige materiale, gereedskap en toue vir die bou van die vlotte is voorsien. Dit is beskikbaar rondom die houthuis en by julle drywende werkswinkel. Drywende werkswinkel. Rondom die houthuis, okay. Ons het dadelik wiskundige sommetjies in die agterkop dadelik begin maak. Van hoeveel moet ons 'n dag maak? Hoeveel van dit? Hoeveel van dat? Daaglikse boutyd. Die aanvang en afsluiting van die daaglikse boutydperk sal aangedui word deur die harde ligtoring. Enige speler wat buite die aangewese boutyd bou of voorberei sal onmiddellik gediskwalifiseer word. Die waarnemende speler. 'n Waarnemende speler. Vir die eerste 7 dae van die bouproses moet een speler per dag uit die bouproses uittreë. Hierdie persoon sal aangewys word as die waarnemende speler en moet elke dag 'n ander persoon wees. Die waarnemende speler moet take rondom houthuis verrig en mag glad nie help met die voorbereiding van materiaal of enige deel van die boutydperk nie. Leier moet elke dag besluit wie die speler is. Ons was onkant gevang want ons verloor nou 'n speler wat ons kan help met die proses.